Vanoggend wil ek vir julle 'n woord bring, wat vir julle hoop sal bring. Ek glo in my hart dat geloof en hoop bring oorvloed in tye van lyding en onsekerheid. En voor ek so 'n bietjie met julle deel, wil ek lees van Johannes hoofstuk 10 verse 10 tot 11. Johannes hoofstuk 10 verse 10 tot 11. 'n Dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Ja, ons lewe in 'n tyd van lyding en onsekerheid. Ons weet nie eintlik wat môre sal bring nie. Ons het so 'n bietjie hoop met die inenting stof wat ons beloof is met die COVID. En maar ook is daar mense daar wat debatteer, moet hulle dit doen of nie doen nie. Daar is onsekerheid, gaan dit werk of nie werk nie. Want ons hoor alle rande stories. Ons hoor ook baie goed oor mense wat siek is en hoe sleg dit gegaan het, en ons hoor van dood. Maar ek wil vanoggend sê dat kom ons sit ons geloof en hoop in God. Want jy sien, die duivel wil hê dat ons in hierdie onsekerheid moet lewe. Hy wil hê dat ons in die donker moet lewe. Hy wil hê dat ons moet vrees, dat ons in paniekerig raak. En het is in daai tyd dat ons so baie foute maak. Maar as ek die skrif mooi lees, wil God hê, deur Jesus Christus, ons Heer en Redder, hy wil hê dat ons die lewe voluit moet lewe. Hy wil hê dat ons in oorvloed moet lewe. Dit is nie so baie oor 'n materiale oorvloed nie. Dis nie so baie oor hoe baie geld jy in jou bankrekening het nie. Nee, dit is oor 'n oorvloed in alles in jou lewe. Want jy sien, as jy in God glo en jy jou hoop in God glo, sal hy elke dag voorsien. En so vanoggend wil ek julle vra, sit julle hoop in Jesus Christus. Weet dat hy wil hê dat jy in oorvloed wil lewe. Want in vers 11 sê dit vir ons, hy is die goeie herder. Hy het sy lewe vir ons gegee op die kruis van Golgotha. En al wat ons moet doen is glo dat hy dit vir ons gedoen het. Ons moet glo dat hy die allerbeste vir ons wil hê. En wie weet, God het vir mense daai talent gegee om medisyne te maak, en daai medisyne kan jou lewe red. En so daai inentingsstof kan van Here afkom. En so lewe die lewe voluit. Glo in wat God wil doen. En vanoggend wil ek net afsluit met hierdie idee. Geloof en hoop bring oorvloed in tye van lyding en onsekerheid. Amen. Kom ons bid saam. O Vader in die hemel, dankie dat U wil hê dat ons die lewe in oorvloed moet lewe. O Vader, gee ons vandag die geskenk van geloof. Gee ons vandag die hoop dat U alles kan doen. En ons vra, Here, dat deur U Heilige Gees, dat U vir ons die regte besluit sal gee in die lewe. Dat ons daai besluit sal neem, Heer, wat ons sal laat in oorvloed lewe. En mag ons U naam prys en U naam loof gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geniet die res van die dag en mag die Here julle seën. Totsiens.